Vader, baie baie dankie vir nog 'n geseënde week wat in ons lewens toegevoeg was. Vader, dankie vir alles wat ons kon doen en vir al die seëninge wat ons elke dag ontvang het. Here, ek bid vir my boetie en sissa vandag. Liewe Here, vir hulle wat werk, mag hulle 'n geseënde dag hê. Mag hulle sukses behaal. Vir hulle wat by die huis is, bid ek dat U U hand oor hulle sal hou. En ek bid, liewe Here, dat hulle ook 'n goeie dag sal hê, wat hulle ook al gaan doen vandag. Liewe Here, mag hulle onder die leiding van Jesus Christus wees. Vir die wat rus na hulle nagskof, bid ek, Here, dat hulle goeie rus sal inkry en goed sal uitrus om weer verfris te wees wanneer hulle vanaand se nagskof betree. Liewe Here, ek bid dat U asseblief vir elke boetie en sissa wat die voorreg het om hierdie naweek te kan rus, vir hulle te seën met 'n rustige naweek. Liewe Here, en vir hulle wat werk deur die naweek asook deur die aande, bid ek in Jesus naam dat hulle sal versterk wees, dat hulle sal krag hê om hulle beste te kan doen en gee. En vir die wat die voorreg het om te rus die naweek, bid ek dat hulle sal kan ontspan en goeie rus inkry, en vir hulle wat kan gaan slaap, mag hulle nagrus soet wees, Here, en mag hulle goeie rus ontvang. Vir Sondag se dienste bid ek dat die hand van salwing oor elke kerkdiens sal wees. Ek bid, liewe Here, vir seën en ek bid vir U teenwoordigheid. Vader, ek bid vir beskerming deur hierdie naweek vir elke boetie en sissa. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen.